Hierdie insetsel word aan jou gebring deur Farmer Dynamics en Neolade. Goeiemôre. Ek is terug om nog 'n lekker kosblik saam met julle te pak. Ek gaan vandag 'n stampkoring slaai maak en as proteïen gaan ek van Rhodes se botterbone gebruik. Nou botterbone is bekend daarvoor dat dit 'n lekker bron van proteïen is, ryk in vesel en ook 'n bron van stysel. So dit gekombineer met die koring is dan nou 'n lekker vullende slaai. En ons gaan 'n tuisgemaakte slaai sous gebruik, iets wat die mense van Cooking from the Heart se harte baie bly sal maak, want dit is 'n beginsel om seker te maak dat jy wel gesond eet en beheer het oor wat in jou kos en jou etes ingesluit gaan word. Maar dis vir my altyd lekker om hierdie tyd van die jaar ook met seisoensbestanddele te werk. En ek gaan 'n gemstone fruit nektarien deel maak van die slaai, want dit is nogal iets wat vir my baie opwindend is, die soet smaak van die vrugte. Pas ongelooflik lekker, saam met 'n eenvoudige slaai sous en dan die botterbone. En dan hoewel dit dalk vir jou 'n bietjie vreemd mag klink, probeer dit gerus. Jy kan dit as 'n bygereg voorberei, miskien saam met 'n vorige dag se ete, en dan genoeg maak sodat daar ook dan oor is om vir die kosblik in te pak. Die slaai sous is 'n bietjie olyf of avokadoolie, met 'n klein bietjie balsamiese asyn en ook 'n bietjie vrugteasyn. Ek het appelasyn gebruik, juis om die vrugtigheid van die nektariens te ondersteun. En dan is vars timie 'n baie bekende kombinasie. Met iets soos 'n nektarien of 'n perske, selfs iets soos druiwe, is baie lekker saam met timie, maar in hierdie geval is dit dan nou die geur van die slaai sous. Ek gaan die botterbone dreineer. En ek is dol oor hierdie Rhodes produk met die knippie bo-op, want dit maak dit sommer makliker om dit te dreineer en oop te maak. En veral as mens kinders in die huis het, is dit nogal lekker om te weet dat die randjie van die blikkie dan nie naaste by so skerp is, soos wanneer jy dit met 'n bliksnyer oopgemaak het nie. So dit is sommer nog 'n element wat dit gerieflik maak. En natuurlik is bone ook baie bekostigbaar. So hierdie tyd van die jaar, wanneer 'n mens terug is van vakansie en jy nou moet begin kyk na jou begroting, dan is dit lekker om te weet, jy kan nog steeds vullend eet sonder dat dit jou 'n klomp geld uit die sak jaag. So ons gaan hierdie elemente net nou alles deurmeng met die slaaisous en die perske. En dan het ek nou 'n resep uit Cooking from the Heart, wat ek as 'n peselappie of dan nou 'n soetigheid gaan bedien. En dit is 'n grondboontjie botter skyf, wat basies havermout, rou havermout is, wat jy dan nou met 'n klomp bestanddele gaan meng en dan in die oond bak. Ek het nou dadels en hulle is opgekap en baie bekend daarvoor dat hulle natuurlike soet smaak gee aan 'n gereg, maar ook lekker tekstuur gee en selfs die bestanddele bietjie saambind omdat hulle mos nou taai is. En dan grondboontjie botter. En wanneer jy grondboontjie botter koop, kyk asseblief na die etiket en maak seker dat dit nie te veel suiker of sout bevat nie. Dan gaan ons ook 'n klein bietjie olie hierby sit. Ook 'n bestanddeel wat help om alles saam te bind. En kaneel, wat baie lekker is saam met al die ander bestanddele om hom 'n intense geur te gee, klein bietjie vaniljegeursel en dan ook heuning. Nou die resep kom uit Cooking from the Heart en al hierdie resepte vir vandag se ete sal ook op my webwerf beskikbaar wees, heleenmeyer.co.za of gaan loer gerus op my Facebook bladsy, Helene Meyer Food. As jy meer wenke en idees wil hê vir gesonde en gebalanseerde kosblikke. En dan om seker te maak dat ons al hierdie bestanddele bymekaar gaan hou, gaan ek een van Neolade se eiers gebruik. Nou 'n eier is een van daai stapel bestanddele in 'n kombuis. Jy kan so baie daarmee doen. Van 'n maaltyd tot 'n ontbyt bak. Dit kan selfs 'n liggies gekookte eier kan selfs 'n ideale slaai sous maak as jy dit behoor wil breek. So ek is baie lief daarvoor om eiers in verskillende maniere te gebruik, ook omdat dit natuurlik 'n baie goeie bron van proteïen en 'n klomp ander voedingswaarde is. Hierdie mengsel gaan jy nou in 'n klein bakplaatjie gelyk smeer en dan teen 180 grade vir so 10 of 15 minute bak net tot hulle gestol het en mooi goudbruin bo-op is. Dan laat jy dit afkoel en jy sny dit in blokkies of vingers. En onthou, een van die beginsels van 'n gesonde leefstyl is dat jy nou jou porsie groottes moet oplet. So moet nou nie 'n halwe baksel op 'n dag eet nie. Dit wat oorbly kan jy in 'n ligtigte houer verpak en vir nog 'n dag of twee definitief genoeg daarvan hê. So dit is dan nou die grondboontjie botter skywe. Net vinnig iets oor stampkoring.
Jy sal dit kook soos wat jy rys kook in 'n kastrol en onthou om dit heeltemal te laat afkoel voor jy dit met die ander slaai bestanddele meng. Dit gaan ons net nou doen as ek terug is. So al hierdie bestanddele gaan ons in 'n lekker gesonde kosblik pak en verder gesels oor gebalanseerde eetes. Ons is nou terug. Kom ek wys gou vir julle hoe rond ons hierdie kosblik af. Ek het nou hier van die gaar en afgekoelde stampkoring. En tussen hakies, as jy nou op die verpakking gaan soek daarvoor, pulled whole wheat is die Engelse term daarvoor, maar meeste van die verpakking sê daarom ook stampkoring. So jy kan daarvoor gaan kyk in die supermark. So ek het nou so bietjie van die stampkoring en dan natuurlik nou van die botterbone, wat 'n baie lekker vullende element is. En ons het ons eie slaai saus gemaak. En bone absorbeer nogal die geure waarmee dit gemeng is baie lekker. So, ek gaan so klein bietjie hier oorgooi. Goed, so dis nou die stampkoring en die bone met 'n bietjie van die slaai saus en dan gaan ek nou een van hierdie nektariens opsny om daarmee saam te gebruik. Hierdie tyd van die jaar moet 'n mens definitief ook sorg dat jy genoeg vloeistof inneem. En 'n lekker manier om sommer seker te maak dat jy die water wat jy inpak wel drink, is om dit 'n interessante geur te gee. So ek gaan sommer 'n paar van hierdie stukkies nektarien kleiner sny en in 'n waterbottel gooi. Want hierdie soet smaak van die vrugte is heerlik in 'n waterbottel. En dan kan jy nou die vrugte verder opsny in blokkies of in wiggies soos dit vir jou lekker is. En die kleur van hierdie nektariens is vir my prachtig saam met die ander bestanddele en dan gaan ons nou net 'n bietjie vars timie ook daarby gebruik. Ek het nie vreeslik baie sout en peper in hierdie resep gebruik nie, juis omdat 'n mens soveel ander lekker geure het. So moenie in die versoeking kom om sommer uit gewoonte 'n klomp sout by die stampkoring te voeg of in die slaai saus te gebruik nie. Proe maar eers en kyk of dit regtig nodig is. So ek gaan dit nou so alles by mekaar meng. En dan kan jy nou dit inpak. En afhangende van die persoon wat dit gaan eet, of dit 'n groot mens of 'n kind is, kan jy dan nou die porsie 'n bietjie groter maak as dit nodig is, maar dit is 'n redelike ruim porsie, want onthou die bone is nogal vullend. Nou gaan ek so klein bietjie vars timie boor sit. Goed, so die slaai is nou klaar gepak, en dan kan jy van hierdie grondpuntje botterskywe, wat ek nou al voor die tyd gebak het, so tweekies inpak as 'n peselhappie en 'n lekker soetigheid. En onthou dat jy ook die waterbottel met die heerlike stukkies nektarien binne in het, wat dit dan 'n bietjie geur en 'n mens sommer aanmoedig om dit klaar te drink. Ek hoop jy gaan hierdie week lekker eet. Hou moed, Januarie is amper verby en maak hierdie gesonde manier van eet regtig vir jou en jou gesin 'n leefstyl. Dit is nie so moeilik nie. Volg net die resepte en lekker eet. Mooi week. Hierdie insetsel is aan jou gebring deur Pharma Dynamics en Newlade.